Right, ons is in Italia. Daar by die groen masjiene, nê. Nee. Merlot. Okay. Ek en Pieter gaan bietjie in die lug op. Sien julle daai dinge agter my? Ons het nou klaar vir ons lekker harnassies aangetrek en die hele lot. So nou gaan ons 'n bietjie op. Dan gaan ons 'n bietjie kyk hoe lyk die goede van daar bo af. Check 'n bietjie hierso. Pieter, hoe lyk dit? Wat doen met jou? Nee, wat doodstil rustig. Dis die hoogste onderhoud wat ek nog gehad het. Eers sê jy nee. Ons het niks eens gerookie. Nog nie. Sê gou 'n bietjie vir my, ons is hier by die fabriek in Merlot nou. Ek dink nou hoef ek jou nie te veel te vra meer wat doen Merlot nie. Hulle maak telehandlers, nee. Dis korrek. Soos jy nou vandag gesien het, die ryke geskiedenis waaroor ek altyd praat, ek klink soos 'n grammofoonplaat. Maar vandag gaan julle, hoe kan ek sê, na alles gaan almal dit belewe. Ons is nou hier op die roto masjien waar ons op pad is om 30 meter die lug in te gaan. Hierdie is die toetsbaan. So as jy hier rondkyk, jy sal dit nou-nou 'n bietjie meer daar agter is die off-road baan. Nou gaan ons begin draai vir interessantheid. Ja, Hier kan jy die inclines om die pompe te toets. Hier's verskillendes. Yes. O, okay, Hier daarso. kom alles nou uit. Daar kan jy nou so, hierdie is nou letterlik Verskillende grade, ja. wat jy nou daar kan kyk wat hulle die masjiene toets. Regdeur hier daarom. Daar is 'n off-road baan waar ons nou nou suspended cab gaan toets. Hulle gaan ons 'n masjien bring om die side shift en die goeders te doen. As jy vir interessantheid sien, daar is 'n hyskraan. Ons gaan 'n bietjie hoor as hy wees. Ja, dit is waar, nê. Nee. Ons is op pad daar na die Alpe toe. Ons sal nou daar verby gaan. So as jy nie te veel worry nie, maar ons raak amper hoog. So kyk, as jy nou wil Jan in die bondjie rank houe, ons gaan nou naby aan daai, ons kan die goue gans gaan gaps daarso. Ek nou. hoor wat jy sê. Interessant, eerste fabriek wat hulle uitgebrei het. Ons het so 37 hektaar wat die Merlot fabriek is. Thank you. Ons is nou 30 meter hoog. As jy vir interessantheid net wil bietjie af. Kyk, as jy wil wonder daar waar hulle is, nê, nee, daar so is die mense daaronder. Soos my dogtertjie sê, hulle lyk soos poppe. Fabriekgewys, baie ondergrond. Ek wil nie alles vooruit hardloop nie. Maar Merlot is 'n masjien wat anders is. Ek dink na jou besoek hierso kan 'n mens almal oortuig. Ons gaan bietjie met hulle nog speel. Ons toer het nou maar begin. Hy's nie verby nie. Alles wat julle hier sien is vir die reg oor die wêreld. So hulle het een fabriek, dis Cuneo Italia. Dis hulle trots, dis hulle alles hierdie. Elke masjien wat jy in hierdie video gaan sien op die grond is reeds verkoop. Hierdie is nie voorraad nie. Ek weet Ja, want ons dis nou wat ek jou wil vra. So hierdie is nie voorraad wat hulle nou gemaak het nie. Nee. Elkeen van hierdie goeders is basically is al verkoop. Hulle is op pad iewers terheen. Hy het Hulle 'n wag baas. vir 'n lorry om hulle te kom haal. Julle sal sien die Amerikaners is in is bietjie anders te gebrand, maar is nog steeds dieselfde masjien. Ons gaan nou ook so 'n bietjie speel, maar daar is die mulcher, daar is hulle besig om die tool carriers kies. Merlot het baie ander produkte, maar 90% van hulle fokus is telehandles. Kyk, een ding wat my nou opgeval het, nê, nee, want kyk, die eerste ding is as jy kyk na die masjien self, jou kwaliteit op die masjien is wel, ek wil vir jou sê, premium produk. Ek het nog nie 'n masjien gesien wat, veral nou dat ek deur die fabriek is, 'n masjien gesien wat so goed aan mekaar gesit is nie. Maar tog kom julle prysgewys in, kom ons sê in 'n mid-range, nê. Nee. Maar jy kry 'n beter as 'n premium produk in my oë. Hoe werk dit? Ons het die gesprek vandag gehad toe Reynou met ons gepraat het, toe sê hy, wat kos al hierdie masjiene? En ek dink eintlik 'n mens moet dit anders omdraai, is wat spaar hulle met al die masjiene? So kwaliteitbeheer nommer 1 is krities vir hulle, dis hoekom hulle een fabriek het. Maar omdat hulle alles self vervaardig, is hulle nie afhanklik van iemand anders Want wat hy het gepraat van 92% van alles en hulle maak tot die plastiek self, want by een of ander skou het die handle gebreek toe die kliënt kom en toe die kliënt nie die ding gekoop nie en toe net daar te besluit hulle moet die door handles uitsort en toe word een ding nou maar ander ding en dan maak hulle alles plastiek self. Sonder dat ek nou raas gaan kry, ek wil amper sê oupa Merlot, wie se plek dit begin het. Sy filosofie was nie wat is die probleem nie, is hoe kan ons die probleem oplos en hoe gaan ons sorg dat dit nie weer gebeur nie. En dit is een van die groot redes agter alles, is ons wil nie aan iemand anders se oë kyk nie, ons wil nie 'n naam op die masjien kry wat swak is as gevolg van iets of iemand anderste nie. Spandeer die geld, investeer die geld, sorg dat die kwaliteit produk reg is die eerste keer en almal is gelukkig. Die premie gedeelte is omdat jy gesien het dis 'n familiebestuurde ding. Die familie investeer hulle geld terug in die fabriek en daar is nie, amper sê, daar is nie 'n top heavy struktuur wat einde van die jaar baie groot Kersfeesbonusse moet kry nie. En ons wat basies nou aan die Merlo Suid-Afrika kant is, wil dit oordra, want ek wil graag hê my handelaars moet kan uitbrei, maar op die einde van die dag wil ek hê my boer moet kan investeer, my kliënt nie net 'n boer nie, maar om 'n topkwaliteit produk te kry wat vir hom langtermyn investasie in sy plaas is, wat hy net weet waar dit vandaan kom. Ek wens ek kon die hele Suid-Afrika hiernatoe gebring het, maar dis hoekom ons jou gebring het. Ons gee ons beste om hulle hiernatoe te bring, nê. Nee. So. Okay. Julle moet kyk, ons het hierdie hele fabriek gecover, nê. Nee. Dis regtig awesome en een van die min maatskappye wat nie worry om te deel hoe hulle die goeders doen nie. En ek meen, hier's die innovasie wat hier ingaan is ongelooflik. Wat ek jou wil vra is jy is nou al ook 20 plus jaar in die landbou game en vir basies groot trekkermaatskappye en al die goeders gewerk. Hoe sou jy sê wat die een ding wat ek wel agtergekom het, is wat voordat jy vir my gesê het of jy wil my fabriek toe bring. Of jy het basies gesê ek moet jou die fabriek gaan wys. Jy het die Merlo Kool-Aid gedrink, nê. Nee, letterlik, jy's basically, en ek meen dis dit wat ek kan sien by hulle die mense wat hier werk. Ek meen, die ou wat ons deur die fabriek gevat het, is al 20 jaar hierso. Die ouens letterlik koop in die maatskappy, trou amper met die company en ek kan dieselfde sê dis wat aan jou kant gebeur het. Hoekom? So vir my wat nou al met baie te doen gehad het, hierdie is 'n gereedskap wat die mense nodig het. Maar agter dit is dis 'n maatskappy wat luister. Dis 'n maatskappy wat jou hoor, wat ek wil amper sê buigbaar is om die produk te kry wat by jou gaan pas. So natuurlik het ons standaard spesifikasies, want ek moet voorraad aanhou, maar jy het vandag gesien hoeveel goeders kan 'n mens aanpas, hoeveel goed kan 'n mens verander. So dis 'n ding wat jy vir jou in jou omstandighede kan kry. Maar die hele, ek wil sê, the method behind the madness is een ou sien 'n telehandle, maar vandag het jy gesien hoeveel jare lange innovasie is in die goeders ingebring. Hulle het al 15 jaar terug telematics begin toets wat huidiglik nog steeds nie buite is nie, maar dis goeders waaroor hulle wil weet, dis goed waaroor hulle opgewonde is en hulle maak jou opgewonde, want alles verbeter jou masjien, alles verbeter die geld wat jy geïnvesteer het, want as jy 'n Merlo koop, word jy deel van die familie. So ons is deel van die groot baas reguit onder tot ons op vloervlak is almal is beskikbaar, almal is toeganklik. Dis vir my iets anders. Dit maak my opgewonde, want jy sien dit nie. Dit gaan nie net oor die masjien skuif nie, dit gaan oor om vir jou produkte gee wat by jou gaan pas en ek wil amper sê lewenslank, geslaglank saam met julle sal aanbeweeg. Daar's 'n baie groter beweging na, en is omdat ons dit moet doen, vertikale integrasie binne in die boerderye, waar jy langer beheer moet hou oor jou, veral aan die graankant, aan jou op daai produk. Maar jy het innoverende tipe masjiene nodig om dit te kan doen. Op die einde van die dag is Merlo die maatskappy wat vir my daai oplossing na die tafel toe kan bring. Ek gaan optimisties, hoe kan ek sê, bang wees vir wat ek nou sê, maar Merlo is nie 'n masjien nie, dis die masjien. So of jy nou in 'n veefaktor werk of jy in 'n graanfaktor werk, grond moet verskuif, iets moet laai, jou saad in jou planter kry, jou kunsmis. Dis 'n masjien wat jou nie gaan teleurstel nie, want die innovasie van meer as 61 jaar is wat jy huis toe vat. Jy vat nie net 'n masjien vandag huis toe nie. Die ondersteuning wat jy in Suid-Afrika gaan kry, is oor die 21 jaar met 'n mynwese agtergrond. En weer 'n keer, myne is hard op 'n masjien. So ek wil sê, as jy die helfte meer na jou masjien kyk, gaan dit vir jou baie langer hou. Merlo in my opinie is 'n masjien wat jy moet op jou plaas hê. Jy sal, as jy hom het, agterkom hoekom ek so sê, en ons is regtig toeganklik wat die markprys aanbetref. Ek wil nie Ou wil nie 5 masjiene koop en ryk word in plaas van nie. Ons wil eerder 50 masjiene verkoop en 'n verhouding bou, maar ja, 'n korte antwoord. As jy gaan aanhou boer vorentoe, gaan Merlo nodig wees op jou plaas. Right, so. Ek stem saam met hom. Uit 'n Jy weet, ek het dit nou op die planters gesien, hè. Elke ou het mos sy eie idee van hoe om te plant en te kere te gaan. Hulle wil altyd net nee, met hierdie koutertjie hier insit, hierdie tand hier insit ensovoorts, nê. Nee. Die rede hoekom Merlo alles in huis doen, wat hulle vir my gesê het, is daar's altyd daai behoefte van iemand om daai ietsie anderster te doen ensovoorts. So as jy idees het op jou plaas, nê, nee, en jy weet nie Of jy die masjien gaan kan kry om dit vir jou te doen nie, nê. Ek is seker daarvan hulle gaan jou kan, nee, Pieter, is ek reg? 100%. Hulle gaan vir jou 92% van daai ding word hier binnekant gebou. So van die plastics af tot die manufacturing tot alles kan hulle vir jou uitsort, nê. Nee, klaar. Hele lot. So, linkie bo of hier onder, kom jy met hulle in kontak. Kyk uit. Klein huisie vol video's wat kom. Julle gaan vir 'n volgende paar weke gaan julle bietjie Merlot, nê. Nee. So, dis Merlot sonder iets, nê. Nee, ja, sy. So kyk uit. Regtig awesome as die video's verbykom. Check hulle. Jy gaan nogal verbaas wees.